thunder, souls chasing skies, dancing through the Asseblief Louis, wees nice met ons. Kyk, hier is die lys. Soos Reisie, die kombi gaan vandag in na Louis toe. Hi. Hallo. Welkom hier by Tas op Wiele. Tas op Wiele Agterplaas Edition. Dis 'n heerlike lentedaggie en ons is verskriklik dankbaar. Ons geniet dit, Vila ook. Julle kan dit nou nie sien, maar kom ek wys gou vir julle net Vila Spy Akkedissie. Vila, sê hallo vir die mense op YouTube. Vila sê hallo julle. Ja, ons het Lekker nuus. Ons het lekker nuus. Ons het die eerste thorough deurgaan van ons kombi gehad. En ja, ons het 'n krakie op ons nommer 4 piston. Ons het die bus Maandag in gaan aflaai by Louis en toe het hy ons sommer dieselfde dag gebel. Hy het dieselfde dag gebel. Ons laat weet ons moet kom maar op neer dat ons ons hele engine moet oordoen oor so 6 maande tot 'n jaar. Die ou petrolpomp, julle, was so brandgevaar. Hy het die helfte van die petrol hier uitgespuit van die carburetor af, so terrible. Sover is die ons het 'n kraak op ons nommer 4 piston. So die engine moet oorgedoen word. So dis nie wat ons wou hoor nie, want ons is nog nie eens deur die toets nie. En ons gaan nou om deur die toets probeer kry en net laat ons kan ons disk en ons registrasie opsit en dan daarna gaan ons moet plan maak vir geld vir 'n nuwe engine of hy het vir ons 'n budget gegee om op te werk van R25 000. So Yay. ja, dit gee vir ons kans om die ons het 'n paar lekker idees hoe om 'n campaign te hardloop vir van die produkte en goeders wat ons wil maak in ons besigheid. Ons gaan nog vir julle 'n mooi vlog maak van wat ons doen vir 'n lewe, hoe ons besighede werk. Ons gaan oulike, ek gaan die foto insit. Oulike Volkswagen bussie sleutelhouers begin verkoop en dit gaan alle verkope wat ons daarvan kry, gaan direk net so in die bus se engine vir ons ingaan. Ja, so hopelik die week, ek dink ons het so 22 dae min of meer om die bus nog deur die toets te kry. Dan Wat moet nog daar gebeur? ek moet ruitspuite, ek moet aftermarket ruitspuitstelsel insit. Ek sien Takealot verkoop een, ek dink vir R260. Verder die suspensie lyk goed, sê Louis. Hy het daardeur gegaan. Die radiator is nuut. Baie dinge lyk nog actually baie goed, al is die bus verskriklik, die engine is vuil en so aan. Ons het 'n nuwe petrolpomp in. Ek gaan al daai hier, of julle gaan dit in die video sien. Daar's ook 'n stukkie waar ons vir julle in die video gaan wys waar Nico gaan waar ons gaan ry met die bus winkel O ja. toe om die spieëls te sien. Goeiedag, kombinasiërs. Ons is in die kombi. Sy is weer daai kant toe. En kyk vir Vila. Sy love it. Kyk al daai spasie. Ons vat gou ons kombi vir 'n vinnige trippie kafee toe. Want ons is vanaand lus vir pasta. Ons sal gou vir ons pasta maak en ons toets ons spieëls. Julle, kyk ons spieëls. Phew. Kyk daai massiewe spieëls. Kyk daai een aan die ander kant. Hæ? Vila, wat sê jy? Sy ruik net daar. So ja, ons ry gou vinnig kafee toe en gauges is in. Kyk hoe mooi kyk hulle vir my. Ek kan hulle sien. Kyk hoe mooi dit vorder mooi. Kyk hoe trek sy. Kyk, Vila is op. Sê hallo, Vila. Dis 'n bietjie groot. Nee, Vila. Okay. Hy ruik, hy moet Julle, Michelle is in die winkel en Poppeloppies geniet net die spasie. Sy sit en hou dop wanneer kom mamma, want sy weet Michelle bring altyd lekker biltong of bietjie droëwol. Vila, wat is die beste deel van winkel toe gaan? Wat is dit, meisiekind? As droëwors, papi. Droëwors. Dis al hoekom Vila hou van Ry. Uit ons al drie geniet Vila die bus die meeste. Ja. En Vila gaan wys vir julle by die Rembrandt Mall in die Parel haar favourite snack shop. Ja, ons het genoeg gesit vir julle 'n stukkie waar Vila vir haar favourite snack shop gaan kuier vir lewersnackies. Ja. Vila is psyched, sy het oral rondgeloop. Dis die mooiste. Hier's haar snack rak. En nou, dit is Vila se ding. Kyk haar. Travelling dog, Vila. Dis maar net 'n kort update, soos wat ons nou die groot nuus gekry het, het ons gedog ons deel dit met julle. So ja, dankie dat julle die video kyk en hierdie journey saam met ons stap. En like, subscribe, share. Al daai lekker goed en ja, ons sien julle in 'n volgende video. Cheers. Bye. We're wandering souls chasing.